Hallo, ek hoop het gaan baie goed. As ons by die venster uitkyk, of as ons die koerante lees, of ons sien op sociale media wat in die gang is, dan skrik mens net mense kop en dink van, goeiste, wat nou, hoe dan nou? En dan praat jy met mense, en dan kom jy achter, maar die persoon het heeltemal teenstrydige idees wat binnen in hulle kop is. Ek praat gister met 'n persoon wat vir my sê dat hulle glo in die Here en hulle vertrou op die Here, maar dan sê hulle ook te gelykertyd dat godsdiens is die enkel grootste probleem in die wêreld, want dit het veroorsaak soveel oorlog en sterftes en probleme. En hulle gebruik hulle eie lewe as die maatstaf vir hoekom dit so is. Hulle sê ek het al dit gesien, ek het al dit ervaar, ek het al dit gedink. En die hartseer werklikheid is dat die Bybel sê vir ons, bedrieglik is die hart bo alle dinge, wie kan dit ken? U en ek sal dit ook moet erken, dat ons gedagtes is nie aldag rein, ons verstaan nie aldag van hoe goeders werk nie, ons is skoon deur mekaar. En Titus ondersteun hierdie punt ook, wat dit, hy sê, Titus 3 vers 3, ons is ook vroeger onverstandig, ongehoorsaam, op het dwaalweg, verslaaf van allerhande begeerlikhede en singenot, ons het in boosheid en afguns gelewe, ons was haatlik en het mekaar gehaat. Wat maak ons nou? Maar die woord geef ons 'n belofte van hoop. Titus 2 vers 11, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoon, regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te lewe. Nou, as ek geleer word, hoe gaan ek leer as my eie gedagtes so vol gemors is? Hoe gaan dit gebeur? Nou, 'n klein stukkie terug, dan verduidelik dit van hoe mens leer. 2 Timoteus 3 vers 16 sê, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering. Nie net lering nie, maar ook weerlegging en teregwysing en onderwysing en geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. Lering, dit red ons van onkunde, die goeders wat ek nie geweet het nie, verstaan ek nou. Weerlegging, die goeders wat ek dog ek weet, dit word gesê, nee, dit is nie so nie. Hy vertel vir my, godsdienst is nie die grootste probleem in die wêreld nie, goddeloosheid is die grootste probleem in die wêreld. So, hierdie bring ons by 'n belangrike punt wat Petrus maak, en Petrus sê, 1 Petrus 2 vers 1, dan wys hy weer uit vir ons eie toestand, lê dan af alle boosheid en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en alle kwaadpratery. Ons herken dat dit is wat ons sien. Ons sien dit in ons eie lewens. En hy maan vir ons aan, verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat jy daardeur kan opgroei. So, as ons dink aan die gedagte van melk en van 'n kind, van 'n baba, al manier van hoe die kind gaan groei, is dit. En die melk word gegee deur 'n liefdevolle ouer. Reg? En die kind is swak, nê? So, hierdie spreek alles tot ons omstandighede, want ons is ook swak, en Jesus maak daai punt baie duidelik, waar hy in Matteus 5 sê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Ek moet insien, ek is arm van gees, ek het nodig om iets te kry, ek is self is ek dan niks, maar nie net self is ek niks nie, ek verwag ook alles van God, en lees saam in Matteus 8 vers 8, Matteus 8 vers 8, die hoofman oor 100 antwoord en sê, Here, ek is nie werd dat u onder my dak inkom nie, spreek net 'n woord, en my kneg sal gesond word, ons het nie nodig vir ietsie anders nie, ek het nie nodig vir 'n tinteling by my ruggraat af, of 100 spesiale gevoel, nee, Godse woord is vir my voldoende, spreek die woord, en dit sal gebeur, dis ons geloof, en as ons op daai manier God vat op sy woord, dan word ons gelei deur die gees, en die Here maak die volgende belofte vir diegene, wat soos dit werk, Romeine 8 vers 14 sê, almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Wat kry 'n kind van die ouer af?
klein baba kind, melk. Alle, of het nou een baba kat is, of een baba hond, of een baba olifant, een baba walvis, hulle kry melk, net so, ons kry melk. Van een liefdevolle ouwer is dit wat vir ons gegee word. Die melk van die woord. Ek moet erken, ek is swak en ek het hierdie nodig, en dat die groei wat ek gaan kry, kry ek hier. En as ek dit dan aanvaar, dan, ek is sy kind. Ek is sy kind. Maar daar is ook nie net een voorreg wat ons het van die melk nie. Daar is een plig wat op ons geleef word aan die hand daarvan. En dit is dat ons moet groei. Ons kan nie bly as geestelike babas vir ons hele leven nie. 2 Petrus 3 vers 18, jylle moet toeneem in kennis, jylle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Saligmaker, Jesus Christus. Ons moet, nie kan nie, as jy wil, optioneel, ek moet. In 1 Korintiërs 3, as ek nie mis het nie, is daar 'n gedeelte wat Paulus byvoeg, 1 Korintiërs 3 vers 16, hy sê, ek sê 1 Korintiërs 3 vers 6, ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. 1 Korintiërs 3 vers 7 sê, so is dan hy wat plant of hy wat nat maak, niks nie, maar God wat laat groei. So, die eer kom God toe, wanneer ons sy woord vat, en dan is daar groei wat plaasvind. En die verdere punt wat die belangrik is, behalwe dat ons die kinders van die Here is, dat ons swak is, ons moet groei, ons sal net deur die woord groei. U ken Psalm 119 vers 9, hoe sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Dis al manier. Dit is nie ietsie uit my eie uit wat gaan maak dat ek gaan groei nie. En hoor nou gou hierdie stuk uit Jesaja wat voordat ek uit Jesaja uitlees, laat ek net gou hier so 'n stukkie lees uit Johannes. Johannes 6. Johannes 6 vers 63. Dan sê Jesus, dit is die gees wat lewend maak, die vlees is tot geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Die is die lewe. Sonder die woorde wat gespreek word tot ons, hoe gaan ons leer, hoe gaan ons groei, hoe gaan ons ontwikkel, ons gaan net staat maak op dit wat ons hier sien, want dit wat ons om ons sien, is eenvoudig boos. En dit wat ons om ons raak sien, Johannes wys, hy maak 'n baie sterk punt omtrent hierdie, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie, die dinge wat jy kan sien, die dinge wat jy kan hoor, die dinge wat tasbaar hier so om jou is, moenie dinge waarmee jy gekonfronteer word, moenie dit lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar die wat die wil van God doen, bly vir ewig. Alles wat ek sien, is siek, is gemors. Lei my van die pad af. Daarom moet ek my verdiep in hierdie verlangs sterk na die onvervalste melk van die woord. Onvervals, daar is 'n ander vertaling wat sê unadulterated, nie aangepast deur mens, as nie een van die kunstmatige ding wat by dit gesit is om dit lekker te laat proe nie. Nee, hy praat met jou oor, luister, daai is verkeerd, stop dit. Dis eintlik die regte manier, stap soontoe, doen dit. Dit is hoe die Here vir ons direk lei. Hoor gou Jesaja 55. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot onse God, want hy vergeef menigvuldiglik. Ek moet my van my vorige gedagtes bekeer. Kom weg van die gedagtes, goeders wat hier binne maal. Nee, volg God. Hoe doen ek dit? Hier. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, julle wees nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoor is die aarde, soos my wee hoor is julle wee, en my gedagtes is julle gedagtes. Nou hoor nou hier. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdaal en daarin nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig en maak dat dit voortbring en uitspruit en saad gee in die saaier en brood in die eter,
so sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Die woord van God bring groei na vore. En van ek in my verdorwe toestand is verwyder van God, hy bring vir my na waar ek moet wees, in 'n goeie stand met hom en my medemens. Want met vreugde sal julle uittrek, dis Jesaja 55:12, want in vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word, die berge en heuwel sal voor julle in gejubel uitbreek, die bome van die veld sal hande klap. Vir 'n doringboom sal 'n cipres opgaan, vir 'n distel 'n mirteboom opgaan. Dit sal vir die Here wees tot 'n naam, tot 'n ewige teken, wat nie uitgeroei sal word nie. Nou wat daai beteken is, dat daar's baie meer nut aan 'n mirteboom as 'n distel. So waar my lewe vroeër sat was, vol stekels, onaangenaam, nutteloos, die Here laat dan 'n mirteboom opgaan in die se plek, want sy woord sal nie ledig terugkeer na hom toe nie. Onthou daai gedeelte van wat die Romeinse hoofman vir Jesus gesê het, in Matteus 8 vers 8. Here, ek is nie werd dat U onder my dak inkom nie, spreek net 'n woord, my knegt sal gesond word. Wanneer ons die Here vat op sy woord, sal ons ook gesond word. Ons sal ook, en dit sal strek tot sy eer. Mag ons verlang, sterk verlang, na die onvervalste melk van die woord, dat ons daardeur kan opgroei. Liewe Here, ek bid, liewe Here, vir U seën op almal wat hierdie boodskap hoor. Ek bid, liewe Heer, dat elkeen daagliks die keuse sal maak om na U toe te kom, die woord te open en voeding te ontvang, dat ons kan groei. Mag ons elkeen, liewe Heer, opgroei na dit wat U graag wil hê, tot U eer. Wanneer ons, liewe Heer, lees, mag ons leer en reg leef, U naam ter ere. In Jesus naam met danksegging. Amen. Seënwense.